In en om Tuinroete word met trots geborg deur Dynamis Properties. Baie baie welkom by nog 'n episode. Vandag gaan ons huise kyk. Althea het met Benny gekuier by een van die fantastiese eiendomme in Oubaai wat hulle beskikbaar het. So waar verwag ons? Hier is een van die mooiste huise waarin ek nog was. Kom ons kyk of jy ook van hom hou. Break, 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 break it down. Hallo daar en baie welkom hier by ons in die Tuinroete. Ons kuier vandag hier in 'n pragtige ontwikkeling wat ek glo baie van ons kykers reeds ken, en dis Oubaai. Dis 'n verskriklike mooi dag hier by ons en ons het met ons vir Benny van Dynamis Eiendomme en baie dankie dat jy vir ons tyd afgestaan het vandag. Dankie. Voor ons gesels oor hierdie pragtige eiendomme wat te koop is hierso. Vertel ons bietjie meer van julle eiendomme en julle besigheid en hoe doen julle hier huidiglik? Dis 'n voorreg, dankie. Ja, Dynamis Eiendomme, ons is nou so 3 jaar in die Tuinroete. Ons is verteenwoordig reg oor die land met 'n hele klomp agente reg oor die land. Dis vir ons 'n voorreg om seker in die mooiste deel van die land te wees in die Tuinroete, met die invloed van soveel mense, met die belangstelling wat daar is in die Tuinroete om hierdie plek jou huis te maak. Dis 'n voorreg ook vir ons om in Oubaai verteenwoordig te wees met 'n unieke eiendomme, spesifiek hierdie een wat ons vandag oor gaan gesels. Dit voel vir my asof daar 'n ou Oubaai was en dan 'n nuwe ontwikkeling. Is dit so? Dis asof hy vreeslik uitgestoot het oor die jare? Ja, daar's net soveel erwe in Oubaai uitgesit. So daar is nie meer erwe regtig beskikbaar te koop nie. So dis die fisiese eiendomme wat reeds gebou is in Oubaai wat te koop is as eienaars eiendom in die mark sit vir verskeie redes. Party van hulle is op aftree ouderdom wat net voel hulle wil aanskuif of 'n kleiner plek hê. Die spesifieke eiendom wat ons nou vandag in is 'n baie unieke eiendom. Jy het sy vloerruimte genoem. Yes. 662 vierkant meter onder dak, baie ruim, oop, baie modern, baie goeie afwerkings deur 'n argitek ontwerp. En dit is iets om te aanskou. Dis baie moeilik eintlik om vir iemand te beskryf as jy nie self in die eiendom is nie. Baie natuurlike lig en is 'n oop kuierhuis met die seker een van die mooiste uitsigte wat ek in 'n lang tyd gesien het. Vertel my 'n bietjie van die tuin. Ek dink gewoonlik as mense eiendom koop, dan koop jy maar kombuis en tuin om mee te begin, want dis maar waar die familie meeste van die tyd bymekaar kom. Die dame wat die plek gehad het, het vreeslik mooi vorentoe gedoen. Sy het half in die natuur ingegaan. Ja. Vertel ons bietjie van daai. So dis eintlik 'n selfonderhoudende tuin wat geskep is, wat eintlik deel vorm van die Mountain View tipe woud waarop hy uitloop. So hy's goed ontwerp en dit is plante wat deur enige seisoen kan gaan. So dit is eintlik baie mooi en baie slim ontwerp. So dit is 'n baie koste-effektiewe tuin wat ontwerp is. Langtermyn, so jy hoef nie elke tweede seisoen plante te verander nie. En ja, daar is 'n besprinkelingsstelsel wat die hele tuin onderhou. En ek dink ja, om weer eens, soos ek sê, jy moet dit kom beleef om dit regtig te waardeer. En ons het eie water en eie krag, of is ons op hierdie stadium? Ja, hier is eie krag. Hy is van die grid af stelsel baie goed toegerus met ons uitdagings wat ons tans het in ons land met ons krag en Eskom. Water, hier is opgaar tanks, maar hier is natuurlik munisipale water. Ja. Hierdie gedeelte is die kantoor. Het hy hierdie gebruik vir 'n kantoorgedeelte? Ja, jou studeerkamer kantoorgedeelte. En dan daar's jou twee slaapkamers dan. Hier is jou ingeboude rakkies vir jou liasering. En op 'n mooi sonskyndag, is bietjie bewolk vandag, kan jy die hele Outeniqua berg sien aan die kant. En dan hierdie een het 'n yslike stoep, né? Dis jou hoofslaapkamer met jou uitsig hierso is. En daar is die rivier. Hier sien jy die rivier onder. Yes, dit is daar maar baie special, né? Die kamer hier net agterom gaan net om te sien wat daai badkamer wat lyk soos 'n aparte slaapkamer. Wow. Waar is hy? Yes. Ja, groot genoeg om dalk kyk net al hierdie tennis te speel. Spasie. Kyk net hoe pragtig is hierdie kaste vervaardig, né? Wow. Sien hoe mooi kom die natuurlike lig deur as die son uitkom. Nee, ek kan definitief in hierdie huis baie speel, hoor. Maar sonder meubels, net soos hy is. Ja. So hier is alles ingebou, so jou bed kom net aan die kant. Ja, jy sit hom net in die middel. Ja, baie goed. Ek sien hy het ook 'n bad. Ek het nie nou die bad hier gesien. Ja, die bad is hier in die hoek. Bad en stort. Yes. Daar sy. En dan hier as jy in die bad sit, dan sien jy ook môre kom. En is hierdie gedeelte die stuk wat sy self aangebou het? Die gedeelte hier met die vetplante, om ekstra kleur te gee. Natuurlik die swembad wat jy uitkyk op die tuin en die woud. Op 'n mooi dag sal jy die Outeniqua-berg sien. Op 'n helder sonskyndag is so bietjie bewolk vandag. Maar daar's geen drade of iets hier nie. Alles is oop wat deel maak van die hele natuur. Oop natuur. Benny, is hierdie dan nou jou vierde slaapkamer, die derde slaapkamer? Dis die derde slaapkamer, die vierde slaapkamer is buite onder. En dis onder die huis. Onder die huis, yes. En vertel ons van hierdie pragtige hout wat so Ja, dit is 'n unieke ingevoerde shutterhout, wat baie durable is en is baie dik. So hy's reg vir 'n leeftyd. Dit gee soveel warmte aan elke vertrek, né? Ja, baie lig. En hierdie een is nou uit nou ook sommer nou daai stoep aan die buitekant wat hulle nou maar seker weet kan dit of 'n gym of wat ook al jy wil doen. So sy angle, die Engelse woord is, jy kyk uit op die golfbaan. Sy het 'n ander uitsig waar die ander twee slaapkamers uitkyk op die woud. Kyk hierdie een meer uit op die golfbaan. So jy kan maar kies. Al die kamers lyk maar amper dieselfde grootte oral, né? En dan die buitenste gedeelte hierso is net so ekstra oop gedeeltetjie. En dan hierdie maak ook alles oop, sodat jy natuurlike lig wat deurkom. Nee, dat aan alles gedink, né? Yes. Ja, natuurlik ook vir jou privaatheid is jou shutters aan die kante wat jy toemaak. Natuurlik. Veral as daar 'n ou op die dak is langs aan. En dan natuurlik is waar die vrou haar lewe deurbring. Vertel ons bietjie meer van hierdie kombuis. Ja, dis nie altyd net die vrou nie. Baie mans hou ook daarvan om tyd in die kombuis te spandeer. Maar dit is oop, dis skoon, dis lig en dis natuurlik. Ek dink die groot ding hierso is die ligspasie en die oop ruimte, lekker groot oppervlak, moderne afwerkings. Natuurlik oop ruimte reg deur die huis, lig, oop spasie, om elke ou se. En ons het gas hier outomaties, gas met 'n stoof is maar jou beste, né? Yes. Reg, en dan die scullery gedeelte natuurlik, wat die vrouens altyd wil hê, hy moet apart wees. Ja. Jou vuil skorrelgoed weg. En jou wasmasjien, al jou lawaai daar sy. Lekker groot plek vir jou dubbel yskas. En dan ja, 'n toegang deur na die garage toe. Na die garage toe is van hierdie deur. Yes. So ja, genoeg plek vir jou stoor van jou kos en jou kruideniersware. Ten laastens net vinnig sekuriteit. Vertel ons net, dit is weer is 'n golf estate soos ons dit noem. Daar is totale sekuriteit. Oubaai is uniek met hulle sekuriteit. Is baie goed toegerus met sekuriteit. So daar word vooraf toegang gereël. Jy kom nie sonder toegang by Oubaai Estate in nie. So dit word vooraf toegereël. Jy kry 'n spesifieke kode waarop jy kan inkom en dan weer eens kan uitgaan. So dit word gereël met sekuriteit vooraf. Baie, baie dankie Benny. En ons wens julle die beste toe. Baie dankie. Dankie. Dis hy.